Net omdat jy grand is, moet ek vir jou terugstaan, omdat ek 'n fan is. Nie 'n fan van jou nie, nie dat ek van jou hou nie. Ek sal alles van jou support, maar som niemand raak ek in these days moes so close. Ek het daai geleer, die mense beloftes aan my maak en niks verder gebeur. Hulle aan die estimate vir my onthou 'n baas het 'n baas. En sê jou baas nee, sê ek vir myself ja, want ek myself beloof niemand gaan weer van my onder kry. En as ek so onder is, gaan ek myself opwek. Here, wees met my as ek myself opwek vir almal wat my gehelp het. Daai kom steek. Hoe gaan ek maak as ek elke keer programme net bywoon? Nou hy was seker twee keer tot ek op besef het, nee, hier sal ek moet wegbly, my kroon moet ook op my kop sit en ek moet nou uitstyg in my brein, weet ek al reeds dat ek se king is. Dit mense wat my weghou van alles wat ek verdien, maar ek weet God sal my nooit verlaat. Hy is die een wat daarom sien, so baie al verkeerd gedoen, weer begin 'n dag rook, so ek met die tyd, met die pen in my hand, ek het besef, hoekom moet ek alles wegsteek? Ek kan nie change wie ek is nie. Sy is hier by my as ek so honger is, sy weet niks nie. As my tannie vir my bel om te sê, haar gaan niks aan nie. Okay, daai is kak funny, want ek voel soos Bugs Bunny. Niemand kan my fokol meer vertel nie, because van nou af I'll be making my own money. Okay, ek respect so doen en later laat met die gesig van jou onthou, jy moet focus, want ek sien wannabes wat net afsou. Ek het 'n bro in die Beaufort gemeet, ek sal nie sê hy is 'n kak bro nie, maar die goed is wat hy doen, soek ek nie na aan my nie. Even mense aan my eie plek sê ek gaan nie op bo bly nie. Hulle gaan van my aftrek, want hulle nie besef hier is my talent wat my hier het. Julle gaan oud is en dis die tyd wat dinge van my uitwerk, so hou maar nog uit en ek nooi al die fakers en ek laat hulle stryd is. Ek laat die geleentheid na jou toe kom en dan staan ek maar buite. Vat jy maar daai kleines, want ek soek nou hy groot skoot, my beste vriend in these days is maar nou my potlood. Ek was verdwalend, toe vind ek weer myself, alles weggevat, so van nou af kruip ek weg in niemand se gat. Ja, maar daar staan ek weer hier met fokol in my sakke nie. Die lewe raak nou die kan sy nie sien aan die aardappels nie. Ons kinders is nou honger en niemand kry hulle jammerie. So wat is die mense kry werk, maar in die werk doen hulle fokkolie. Sit heel dag in die son, kry vir my Jesus op aarde. Ek wil voor in die lyn is verander, bloed en water en verdubbel hy vis. Ek gaan slaap vroeg, maar ek kry net rus. Ek dink te veel, ek dink ek het nie my verbeel is fucking groot mense wat ons kinders se brode uit hulle monde uitsteel, wat my kak laat voel, hulle wil fokol deel. Ek is keelvol, kyk net die programme wat ek van nou af gaan uitrol. Ek gaan almal expose in my songs, ek kan dit nie fisies doen nie. Ek het kinders wat ek groot maak, so hulle moet net doen wat ek doen nie.